daar by die wind, daar by die galletjies. Staan daar by die galletjies. Ach, hy is nou nie aan. Wat sal my koekie sien mooi lekker, laat ek hom aansit. Ja. Kom, sê ek het nie heel dag tyd nie. Stel ik op de stuk. Nou, dat is zien waar blij je. Dat is zien waar blij je. In jou se weer. Kom vet zo. Ja, as Nou iemand nalys en sy tafel, hè? En my bankie? Wat is my bankie op? Ja, dan kan ik zo net op maar alles gedaan. Het is zoveel hoeken al lang af van die wind. ek gaan hom net so afneem. Nee, je gaat binnen. Ek gaan nie nou binne, jy weet maar vuil is daai plek. Ik ga niet die kombuis afnemen, ik ga niet die dingen afnemen. Niet zo ver staan. Die balkonbuis ligt aan z'n. Cusco, if that's all you have to say, it's clear you're not taking this seriously. And didn't learn anything about government this semester. I have no choice. Dat ga je opzet voor je middag. En hoe gaan Mara dan nou by haar uitkry? Ik weet niet, jullie moet weten wat te doen. Er moet op die dinges gesit word. Op die wat? Gaan permin stuur. Okay. Of zoiets.